Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan vanmôre met jou goed. Nou, Prediker 11 vers 1 sê die volgende. Hy sê: "Werp jou brood op die water, want na baie dae sal jy dit weer vind." Baie mense was hierdie laaste vakansie bietjie see toe. En as daar een ding is wat die see my leer, is dat dit wat die see vat, dit sal hy ook terugbring. Partykeer speel ons en dan gryp die branders ons hoed en dan gaan die hoed in die see in en net toe dan spoel hy hom weer uit. Ek weet jy weet waarvan ek praat. Hierdie vers in die Bybel leer ons om met groot geloof en met vrygewigheid te lewe. Om jou brood op die water te werp klink partykeer vir my menslik gesproke onlogies of nie of dit kan werk nie. Want dit lyk asof dit wat jy op die water werp verlore gaan. Dit wat gesaai word is tog nie verniet nie. Ek het altyd 'n tannie gehad wat gesê het: "Werp jou brood op die water en die visse vreet dit op." Ek dink jy weet waarvan sy praat. Maar wanneer jy liefde bewys, goed doen, aan ander gee, die evangelie deel, die beste van jouself vir ander mense gee, sien jy nie altyd onmiddellik die vrug nie. En dit maak partykeer dat ons negatief raak. Soms neem dit dae, maande en selfs jare voordat ons enige vrug sien van dit wat ons op die water gewerp het. Tog beloof God dat op sy tyd sal hy die oes vir ons inbring. Moenie moed verloor as jou gebed nog nie beantwoord word nie. Moenie moed verloor as mense nie jou goedheid waardeer nie. Moenie moed verloor as jy nie dit wat jy op die water saai en gooi nie terugsien kom nie. Net omdat jy die resultaat nie sien nie, beteken nie dat God nie aan die werk is nie. Sjoe, God het 'n belofte dat wanneer ek en jy iets doen, dit saad in die grond is en die saad sal altyd 'n oes oplewer. God sien elke daad van gehoorsaamheid, elke saad van liefde, elke omgee, elke offer wat jy bring, vir wie ook al dit mag wees. En miskien moet jy jou vandag self afvra: wat moet ek vandag doen? Waar moet ek saai? Waar moet ek iets vir iemand anders te beteken? Al voel dit nie die moeite werd nie, wil ek jou vanmôre verseker dat dit wat jy vandag op die water gaan werp, dit sal na jou toe terugkom. Here, help my vandag om nie moedeloos te word nie. Help my vandag om nie moedeloos te raak en op te hou om goed te doen, om te gee en ja, Here, help my. Here, leer my dat U woord is waar en dat dit wat ek op die water werp weer na my toe sal terugkom. Amen.